Mudo ti bryaj, bryaj ni. Whoa! Bet you haven't felt that in years. Congratulations! Hier is je flitsen vir die week. Dat drie dingen wat je moet onthouden. Like, subscribe, and comment. Hier is je flitsen vir die week. Die 20ste Summer Nominations is laasweek bekend gemaak en Gangs of Ballet het 5 nominasies losgeslaan. Baie geluk ouens, baie geluk ook aan mense soos Matthew Mole, Michael Lohman, The Blackhead Bones, Lock and Bull, Good Luck van Kakkertel en die res wat genomineerd is. Ons show is kort, ons kan nie regtig vir julle almal 'n personal congratulations gee nie, so baie geluk. 'N skool in Amerika het onlangs vir 'n weeshuis in Ghana geld probeer insamel. Hulle het die liedjie Baby van Justin Bieber deel dit gespeel en die mense basies forceer om geld te samel tot die liedjie opgehou het. Imagine ons doen dit met ons popsangers van Suid-Afrika. When I was 13, I found my first love. Want te gaan jy? Dis so snaaks. Wat jy volgende gaan sien is 'n ma en 'n dogter wat letterlik dieselfde fout oor en oor maak. Die appel val nie ver van die boom af nie. Check dit uit. Hou op om ons te verveel, speel 'n ander deel weer. Ek lus vir saam skreeu en maak tog my keel seer. Speel hom meer as 2 keer asseblief meneer. Weer. Moeilik as jy klein is en jy moet uiting gee aan jou emosies, want al wat jy wil hê is 'n kap kyk en jou ouers wil nie verstaan dat jy 'n kap kyk wil hê nie. En dan moet jy jou beste argument na vore bring, mens eintlik nog net 2 of 3 jaar oud en hulle verstaan nie regtig wat jy sê nie. Listen to me now. No, you're not listening. I said no cupcakes. And you try to get cupcakes and you try to ask grandma. Linda, didn't you? Linda, lick it. If you do something right, I'll just lick it. If you get closer, you can't even get them. You're gonna burn your butt. But Linda, honey, lick it this. Right now, you can't do anything if you can't get everything out of the wall. And we're gonna break everything down. Tiger Tiger Kaapstad het onlangs 'n kompetisie gelons waar vrouens 'n R30,000 se boobjob kan wen as gevolg van National Cleavage Day. Das Kapitaal het besluit dat hy gaan nie hiervoor staan nie en hy het ook ingeskryf en gesê dat indien hy die geld wen, sal die geld eerder gaan aan breast cancer survivors of transgender mense wat actually hierdie geld kan gebruik. Hier is Das Kapitaal met meer inligting. I launched the Carl Brinkman National Cleavage Day Breast Cancer Survival Project in conjunction with the Pink Drive in order to crowdfund these surgeries that I was worried wouldn't be given to the people that would benefit from them most. My fund will continue to run past Cleavage Day as the Breast Cancer Survival Project, and every 30,000 rand earned will go directly to affording a survivor of breast cancer the life-changing surgeries they wouldn't be able to get otherwise. No admin fees will be taken. This is my call to you, the viewer, to get involved in something that can benefit lives. Please follow through to the link, donate, and be a part of something beneficial and special. Thank you. In samenwerking met The Pink Drive het hulle nou ook 'n website gelons waar mense reg oor die wêreld geld kan donate en ook hierdie cause kan support. Vir meer inligting en om uit te vind hoe om betrokke te raak, gaan na die link hieronder. Bobby van Jaarsveld het laasweek hierdie getweet. Wat gebeur het is hy en sy vrou het besluit om hulle eetkamertafel te verkoop online en nadat hulle bewys van betaling gekry het, het die persoon wat die eetkamerstel gekoop het, 'n vervoertrok gestuur. Bobby, die goeie mens wat hy is, het gehelp om actually die sitkamerstel in te laai in die trok in en toe hy die ou weer bel, toe staan die antwoord nie. Dit is 'n scam en toe verloor hy sy eetkamerstel en kry nooit sy geld nie. Basiese verkoopstegniek online. Kry die geld, gee die produk. Moenie Bobby se voorbeeld volg nie, dat hierdie vir jou 'n les wees. Die man met die grootste biceps in Brazil. Sy biceps is so groot, dis omtrent so groot soos 'n sokkerbal. Nee. Moenie jouself voel nie. Raai hoe kry hy dit so groot?
alcohol en olie. Hy spuis sy biceps in met alcohol en olie. Al julle gym bunnies, moenie hierdie by die huis probeer nie. Beefcake, Arlindo de Souza's supersized 29-inch biceps are among the biggest in the world. Daar's drie dinge wat jy moet onthou in die lewe. Like, subscribe, comment en share met jou vriende. Spitbraai is altyd lekker. Is dit vir die week se inkomfrits? Ons sien jou by die bar.